Het is altijd lekker om die roem van die Afrikaanse muziekbedrijf bij Skouspel te zien. En iemand anders in wie ons vastgelopen het, waar het lijkt of je leven om baie goed behandeld is, daar is Theuns Jordaan. Theuns, hallo daar. Is jy in jou zone? Is jy in jou zone? Wat is zone, Stuur? Is jy reg om in te gaan? Ek kom nou net af. Dit gaan alles goed. Dit gaan alles lekker. Cool. En hoe maak jy reg Skouspel? Trek aan wat hulle sê, jy moet aantrek, jy weet, en gaan sit vir make-up en ja, ek het, dit is nie een routine of bygelovige mens of so nie, so as jy call time is, dan is ek daar, jy weet.